Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees vanmôre. Ons praat hoe om te dien, en om te dien is om lief te hê. Partykeer as jy sê ja, ek het mense lief, en jy sê ag ja, nee, ek het almal lief, maar die dag as jy hulle moet begin dien en laag moet inkom om hulle te dien, dan kom jy agter maar ja, ek is nie regtig lief vir almal nie. Ek is nie lief vir almal soos ek moet wees nie. Die Here sê ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart, met ons siel en met ons verstand, en ons naaste lief hê soos onsself. En deur hulle lief te hê, moet jy hulle kan dien. Dis wat Jesus kom doen het. Hy het aarde toe gekom, hy het mens geword en hy het kom dien. Hy het genees, hy het gepreek, hy het met die laaste van die laaste klas, het hy gaan meng mee. En toe die Fariseërs vir hom sê, maar hoekom meng jy met daai mense? Hulle is te laag vir ons. En Jesus het gedien. Hy was ons voorbeeld. En ek lees vir ons uit Galasiërs 5 vers 13. Want julle is tot vryheid geroep. Broers, dit is ons almal, ons tot vryheid geroep. Gebruik nie hierdie hele vryheid as 'n aanleiding vir die vlees nie. Nee, maar dien mekaar deur liefde. Dien mekaar deur liefde. En as jy iemand dien, het jy hulle lief. As daar iets in jou hart is teen mense, gaan jy sukkel om hulle te dien. Jy kan sê ja, ek is lief vir hulle, ek het hulle vergewe, maar sodra jy moet dien, dan is dit baie moeilik. So toets jouself in dit en sê, maar is ek bereid om so laag neer te kom om mense te kan dien, om te wys dat ek werklik mense liefhet? En dit is wat die Here van ons verwag. Loving God, loving people. Dit is ons slogan vir ons kerk. En wees lief vir mense, maar dien die mense. Ons deur net die woord te gee vir mense, dien jy hulle. Jy bedien hulle met die woord. Dis hoekom ons daai woord gebruik. So dien mense en wees lief vir mense. Wees deel van die roeping van die Here vir wat hy ons geroep het voor op hierdie aarde, om mense lief te hê. En ons Hemelse Vader lief te hê en dan mense ook lief te hê. Amen. Kom ons bid saam. Here, help ons om vandag te besef dat ons mense moet lief hê, Here. En dat ons na ons eie harte sal kyk en kyk waar ons moet vergewe, moet vryspreek, Here, en waar ons moet begin dien om agter te kom het ons werklik mense lief. Help ons dat ons sal neerbuig en mense dien. Here, en mense so aan die koninkryk bekend te laat stel. Here, seën elkeen vandag en help hulle. Ek vra dit in Jesus naam. Amen.